Opgewonde vandag. Ek is op pad plaas toe vir die vakansie. My oom, hy's 'n skaapwagter. En hy het my genooi hierdie vakansie om te leer sodat ek ook 'n skaapwagter kan word en ek kan nie wag nie. Julle weet julle wat is 'n skaapwagter? 'n Skaapwagter is iemand wat skape oppas, maar hy pas hulle nie op nie. Hy lei die skape ook. Hy lei die skape na allerlei plekke toe waar daar lekker grasies is en waar die skapies veilig gaan wees. Maar dis nie al wat 'n skaapwagter doen nie. 'n Skaapwagter moet groot muscles hê ook. Wil julle weet hoekom? Want 'n skaapwagter moet die skape veilig hou. Ja, hy moet die skape veilig hou as wilde diere hulle wil aanval of ander mense hulle wil kom steel. Maar dan moet 'n skaapwagter ook baie goeie oë hê. Want my oom sê dat skape baie stoute goed is partykeer en dat hulle sommer afdwaal na allerlei plekke toe en dan moet 'n skaapwagter goeie oë hê om te sien waartoe hierdie skape afdwaal sodat hy hulle kan vang en terug kan bring na die ander skape toe. Nou, vir ons om te oefen om goeie skaapwagters te word, gaan ons vanoggend 'n speletjie speel. O, ek hou van speletjies. Hou julle ook daarvan? En hierdie speletjie gaan ons drie skapies wegsteek. Drie van hulle. En ons moet dan ons goeie oë gebruik. Ons oë eintlik oefen sodat ons hierdie skapies kan kry. Want dis mos wat 'n goeie skaapwagter gaan doen. Hy gaan soek en soek totdat hy al sy skapies gekry het. Is julle reg? OK, hier gaan ons. Ek wonder waar kan daai eerste skapie wees? Skapie, waar is jy? Oh, daar's jy! Ek het jou gekry. Hallo skapie. Ek wonder waar die tweede skapie kan wees. Skapie, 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 skapie. Daar's jy! Ek het jou gekry. Ag my moeder, kyk hoe oulik is jy. Nou is daar net nog een skapie oor wat ons moet kry. Ek wonder waar kan daai skapie wees? 2 hours later. Julle, ek kry nie die laaste skapie nie en ek is nie meer lus om dit te soek nie. Tina, wat maak jy? Ai pappa, ek is besig om 'n speletjie te speel, 'n skaapwagterspeletjie. Maar ek kry nie die laaste skapie en ek is nou nie meer lus om hom te soek nie. Dis nie hoe dit werk nie. 'n Skaapwagter hou aan soek tot hulle al hulle skape gekry het. Ja, maar ek is nie meer lus nie, pappa. Kom ek vertel vir jou 'n storie wat jou dalk sal help van die beste skaapwagter ooit. Is dit oom Willie? Dis nie oom Willie nie. Dis iemand met die naam van Jesus en die Bybel leer vir ons dat hy die goeie skaapwagter is. Wat maak hom so goed? Wel, die storie leer vir ons dat as Jesus 100 skape gehad het en ewe skielik raak een weg, sou hy almal net so los en soek en soek en soek totdat hy daai een skapie kry. Selfs al is daai skapie op 'n gevaarlike plek, sal hy hom kry en terugbring na die ander toe en wanneer almal bymekaar is, dan is hy baie bly daaroor. Wag so bietjie. Is die oom Jesus die Jesus wat vir ons aan die kruis gesterf het waarvan ons lees in die Bybel? Ja, hy is. En die skape in die storie praat van mense soos ek en jy wat slegte goed doen en dan as gevolg van daai slegte goed wegbeweeg van Jesus af. So dit beteken Jesus soek dan die mense wat verkeerde goed doen totdat hy hulle kry, soos 'n skaapwagter, en dan hou hy hulle veilig. Ja, dit is presies wat hy doen. En dit maak nie saak hoe ver hulle afgedwaal het nie, hy gaan haal hulle elke keer. Okay, maar dit beteken dat ek dan moet aanhou om hierdie skapie te soek. As Jesus nie opgee op enigiemand nie, gaan ek nie opgee op daai laaste skapie nie. So maats, sal julle my gou-gou help dat ons daai laaste skapie kry? Okay, hier gaan ons. Kom ons kyk gou-gou mooi. Waar kan daai skapie wees? Oh, ek het hom, ek het hom. Daar's hy julle. Ek het uiteindelik die laaste skapie gekry. O, oh, ek is so bly. Nou maats, ek kan nie wag om die onthouversie van vandag ook deur te gaan nie. So kom gou-gou saam en dan doen ons gou-gou die onthouversie. Vandag se onthouversie lees ons uit die boek van Matteus, Matteus. 18 vers 11. En Matteus 18 vers 11 sê Jesus het gekom om te red wie verlore is. Wat sê Matteus 18 vers 11? Matteus 18 vers 11 sê Jesus het gekom om te red wie verlore is. Nou maats, julle moet nou nie weggaan nie. Ons gaan nou bietjie lekker saam sing en die Here groot maak, maar voordat ons dit doen, kom ons maak gou ons oë toe en dan bid ons saam. Here Jesus, dankie dat U so goed is vir ons en dankie dat U 'n goeie herder is wat al doen ons allerlei stoute goed, Here Jesus, altyd wanneer ons wegdwaal, ons sal soek omdat U baie baie lief is vir ons. Help ons asseblief om goeie skape vir U te wees, om goeie goed te doen wat U hart elke liewe dag sal bly maak. En Here, vergewe ons asseblief vir die stoute goed wat ons al gedoen het en help ons dat ons dit nie weer oor sal doen nie. Ek vra dit om U heilige naam se wil, Here Jesus. Amen. Nou totdat ons weer saam kuier, maats, onthou om lekker saam met ons te sing nou. Bye. The greatest day in history. Death is beaten, you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. The empty cross, the empty grave. Life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. Oh, he's alive. And oh, happy day, you washed my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Forever I am changed. When I stand in that place, free at last, meeting face to face, I am yours, Jesus, you are mine. Endless joy, perfect peace, earthly pain finally will cease. Celebrate.